Daar sê, kom ons kyk gou-gou na van die nuwe ketties wat ingekom het. Ek het so verskeidenheid. Hier's aluminium, hier stainless steel, dan is die ander metale wat 'n bietjie gewig het, maar wat solid ketties is. En dan is daar nuwe tegnologie. OK, kom ons kyk sommer gou na die aluminium. Aluminium. Baie nice grip. Baie lekker kettietjie. Lekker vir die kinders. Mooi aluminium enetjie. Lekker vir die kinders. Kan hom maar laat rond lê, hy gaan niks oorkom nie. Nog 'n aluminium een, so 'n bietjie van 'n verskeidenheid. Ek noem die een sommer die Ferrari een, want hy daai perdjie daar in die middel, want hy magneet hier agter dat jy die bolbearings op kan sit. Right. Hierdie aluminium een kry jy van hulle in verskillendes, soos die nou, in stainless steel ook. Daar's niks fout met hierdie aluminium ketting nie. Dis 'n baie nice ketting, baie akkuraat, baie lekker. Vrouens, kinders of vir 'n volwasse man. OK, dan het ek hierdie ene, is van een of ander metaal gemaak. Dis 'n baie nice ketting. Ek hou van hom ook. Ek het al goed met hom geskiet. Jy kry 'n stainless steel een ook wat so lyk, maar hy het net nie hierdie gaatjies en fancy goedjies op nie. Baie mooi. Hierdie is vir my, ek het al in die begin goed verkoop en so, maar dit is vir my asof dit 'n bietjie na 'n kleiner hand toe moet gaan. Want as ek hom so vat, dan maak hy my basically hier seer na baie geskietery. Want kyk, daar druk hy my nou ongemaklik. Ek sal hom aanbeveel. Stainless steel. Dis nog wel nie 'n goedkoop ketting nie. Ekskuus, maar dit is baie nice vir die kinders. Dan kom ons gaan eers na hierdie. Hierdie is basically so 'n carbon fiber grip met stainless steel bo. Maak nie 'n fout nie. Dis 'n baie lekker ketting. Hy sit lekker in die hand. Hy's lekker vir akkuraat. Goeie aanbeveling. Dan hier is van daai meneertjies het ek 3 wat stainless steel is. Jy kan hom maar klassifiseer as die bakkieketties. Ek het nou vergeet om my bakkiekettie te gryp. Baie nice ketties, lekker solid. Ek het hierdie swart tou wat hier om was, het ek afgehaal en net die mooi groenes opgesit. Skiet baie lekker. Stainless steel frame met 'n padding op. Ek glo vir my hierdie padding hou, hoor. Ek gaan nou by myne uitkom. Hy het ook daai padding op. En as jy eronder rek. Ek het op 10 of 12 meter sommer vinnig so een skoot geskiet. Dan skiet ek haar eer af met hom. Baie nice en sy velletjie is bietjie groter, so hy kan 'n groter projektiel akkommodeer. Right, kom ons kyk hierna. Hier is nou ook een of ander metaal, bietjie gewig. Maar laat ek jou een ding vertel, ek het 'n paar skote met die mannetjies geskiet. Ek het so 'n paar van hulle. Baie nice, baie solid. Mooi shape. Mooi profiel hierbo. Sit goed in die hand. Glo my, hy werk. Ek het met hom geskiet. Okay, dan begin ek nou na iets anders gaan. Hierdie meneertjie vat hier sommer net 'n rekkie. Jy druk hom daar in. Eers daai gaatjie lekker kry. Klip jy hom net vas. Daar is jou rek op. Quick release. Daar is hy. Solid stainless steel. Kyk, hy is 'n bietjie gewigtig, maar laat ek jou een ding vertel. Ek het nou vir 'n week met een van hulle geskiet hier. Uitstekend. Ek het tot van die chronograph se toetse gedoen met die ding. Baie nice. Aluminium, die ou full grip wat julle almal ken. Ek het nog nooit iemand gehad wat gekla het oor 'n ketting nie. So, elkeen wat ek met die ding kan doen, kan ek met die ketting doen. En ek kan dit met die ketting doen. Baie nice daai full grip, baie stabiel in jou hand. Dan hierdie is natuurlik myne, maar hulle is nie meer beskikbaar nie. Dis waarmee ek skiet. Dis basically dieselfde een, maar die quick release. En dan het hy ook die padding. Ek het hom seker al 'n jaar of dalk 2. Padding is nog heeltemal stabiel, 100%. Skiet baie, baie, baie lekker. Daar's hy. Make your pick.